Mag ons herinner word vanoggend op die eerste Sondag, 4 Januarie, dat God ons nie roep om perfek te wees nie. Waar ons neig om te fokus op al die dinge wat ons nie goed genoeg gedoen het laas jaar nie, wat ons beter kan doen in die jaar wat kom, waar ons nie goed is nie, waar ons sleg is. Mag ons herinner word dat God die een is wat ons tekortkominge sien. En nie vir ons probeer hamer en sê, gaan werk eers daaraan, gaan doen eers hierdie, word eers beter in hierdie nie. God is die een wat na ons kyk en sien wat ons kan doen. God is die een wat na ons kyk en sien wat God deur ons kan doen. Tekortkominge en al. Mag ons herinner word dat God ons reeds raak sien. Ons reeds liefhet en ons reeds roep om deel te neem aan die koninkryk op aarde. Om lief te wees vir God en om lief te wees vir jou naaste soos jouself. 'n Roeping wat van ons vra om tog ook net 'n bietjie genade te spaar vir onsself. Want as God se standaard nie perfeksie is nie, hoekom verwag ons dit van onsself?